bid vir jou vriende. Vra gereeld vir jou vriende waarvoor jy vir hulle kan bid en doen dit werklik. Wys dieselfde tipe genade aan hulle as wat God aan jou gewys het. Onthou, die genade wat ons ontvang het was onverdiend. Wees altyd gereed om 'n nuwe vriend in jou kring te verwelkom. God stuur dalk vir jou juis hierdie nuwe mens vir 'n baie spesifieke rede. Moenie bang wees vir eerlikheid nie. Eerlikheid is die teken van diepe vriendskap. Ware vriende kan werklik eerlik met mekaar wees, al maak dit soms seer. Jesus die Christus, God self, noem ons sy vriende. Hy sê vir ons dat hy vir ons bid, dat hy vir ons oneindig lief is, dat hy alles wat hy het en wat hy is met ons deel. Ons moet altyd probeer om Jesus in alles te volg. So mag jy elke geleentheid vir diepe vriendskap aangryp.